Ons gaan so 'n paar gedeeltes uit Efesiërs lees. Die wat hulle Bybels het, kan Bybels oopmaak by Efesiërs hoofstuk 1, anders ter volg ons saam net ook die woorde op die skerm. Met ons inleidende gesprek het Oerdig die vraag gevra, wat sou Jesus doen? Dit is die vraag wat ons as Christene vir ons afvra. Wat sou Jesus doen in bepaalde omstandighede? Een vraag wat daaraan vooraf gaan is die vraag, maar wie is Jesus? As ons weet wie Jesus is, dan raak die vraag belangrik, wat sou Jesus doen? Die Jesus het in sy persoon baie mense aangespreek. Die naam Jesus was een baie bekende naam in Christus' tyd gewees. Jesus is ook as Josia bekend gestaan. Tot aan die einde van die eerste eeuw het baie Joodse seentjies die naam Jesus of Josia gedra. Daarom toe hulle vir Jesus aangeklaat en Pilatus moes 'n vonnis vel, toe vra hy vir die volk, wie moet ek vir julle loslaat? Jesus wat Barabbas genoem word of Jesus wat die Christus genoem word? Dit was 'n bekende naam gewees in daardie tyd. Maar omdat hulle nie vanne gehad het nie, is daar iets aan gekoppel. Dit is amper soos in ons geskiedenis gewees toe mense nog familiename gehad het. En dan het neefs en niggies dieselfde naam gehad. En is dit gekoppel aan 'n bynaam of aan die plek waar jy gebly het. Een Adrian was Adrian Draaihoek en die ander een was Adrian Asvoelkrans. So is hulle geïdentifiseer. Of is hulle is geïdentifiseer aan die hand van hulle pa. Dis Lamp Piet se seun. Of het is Swart Koos se seun. So is Jesus dan bekend gestel as Jesus van Nazareth, of Jesus die Nazarener. Ander het gepraat van Jesus die seun van Josef, of Jesus die seun van Maria. Die naam Jesus wil eintlik sê, dat Jesus 'n Joodse afkoms het, maar dan word daar 'n titel daaraan gekoppel, Jesus is die Messias. En Messias beteken gesalfde. Jesus as die Messias is die gesalfde. Die lang verwagte koning uit die nageslag van Dawid. Die een wat die verlossing vir Israel moes gebring het. Die Grieks vir Messias is Christus. Toe Jesus eendag so loop saam met sy disippels, toe vra hy vir hulle in Matteus 8 vers 27. Daarna het Jesus en sy disippels na die dorpies naby Caesarea Filippi gegaan. Langs die pad het hy vir sy disippels gevra, wie sê die mense is ek? Baie mense wonder oor wie Jesus is. Wie sê die mense is ek? Hulle antwoord, Johannes die Doper, partij sê weer Elia, en partij een van die profete, maar jylle vra hy, wie sê jylle is ek? Petrus antwoord hom, u is die Christus. U is die Christus. U is die gesalfde van God. En hierdie woord Christus, hierdie titel wat hulle aan Jesus gekoppel het, was juist die bewys daarvan, dat hy die verlossing kon bewerk het, dat hy die hoop vir die wêreld is. En dit is waaroor Paulus skryf in Efesiërs. Ek gaan 'n paar gedeeltes lees, let veral op die rooi, en hoeveel word daar van Jesus gesê. Efesiërs 1 vers 1, van Paulus, die apostel van Jesus Christus, deur die wil van God aan almal in Efese wat aan God behoort en in Jesus geglo. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Dan praat hy oor in Christus vers 3, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is, so het hy, nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies, om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons, volgens sy genadige beskikking,
toe ook al daarvoor bestem om deur Christus sy kinders te wees. Dan die gedagte deur Christus, hoofstuk 2 vers 4. Maar God is ryk in barmhartigheid en hy het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was, as gevolg van ons oortredings, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God in die tye wat kom, sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is, deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Daarom kniel ek in gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenskap van die gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word, dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en hoe ver en hoe hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. En dan hoofstuk 4, hoe leef ons vir Christus? Sy doel van al hierdie dinge is, sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. So sal ons uiteindelik almal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die Seun van God. Dan sal ons sy kerk soos volgroeide mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Hier kan ons ons skriflesing eindig. As julle dit so lees, dan kom ons agter, hoe is Paulus oorweldig deur hierdie gedagte, dat ons in Christus is, dat ons deur Christus leef, en dat ons vir Christus moet leef. Leef in, deur en vir die Christus, wat eintlik vir ons wil sê, maar as Christene vind ons ons identiteit in Jesus Christus. Ons natuurlike identiteit lê in ons afkoms. Ek is gebore in 'n bepaalde familie, ek het 'n bepaalde van, ek behoort aan 'n bepaalde bevolkingsgroep, ek praat 'n bepaalde taal, en hierdie dinge sê wie ek is. Dit sê iets van my identiteit, maar my identiteit as Christen lê dieper as dit. Dit is 'n geloofsidentiteit. Deur die geloof word ek in Christus 'n kind van die Vader. En nou is die vraag maar, wat is geloof? Geloof, geef ons die volgende skyfie. Geloof is 'n bewuswording van wie Jesus Christus is. Ek wil hê jy moet mooi daaroor nadink. Geloof is 'n bewuswording van wie Jesus as die Christus is. Hy het die Joodse naam Jesus gehad. Maar daardie bewuswording, daardie kennismaking, moes gegroei tot 'n insig dat hy die Christus, die gesalfde, die Messias is. Op ander plekke noem die Bybel hierdie bewuswording wedergebore, geboorte. Jy kry 'n nuwe identiteit wanneer jy wedergebore word. Jy vind jou identiteit in Jesus Christus as die Here. En dit is 'n lewenslange proses. Vandat ons klein is, begin ons ouers met ons praat oor wie Jesus is. Ons word onderrig in die kerk, in die katekese, in die groeigroepe. Daar leer ons van Jesus. En ons jong mense lê belydenis van geloof af. Maar daar hou die bewuswording nie op nie.
Ons moet groei in hierdie bewustheid wie Christus regtig is. En die teken of ons groei, die bewys daarvan of ons meer en meer ontdek wie Christus is, is hoe ons lewe. Ons lewe moet hierdie belydenis bevestig. Daar word vertel dat daar eendag iemand na Napoleon toe gebring is, wat op die slagveld gedros het, en eindelijk moes hierdie persoon die doodstraf kry, en hy is by Napoleon aangekla en vir Napoleon gesê, Napoleon, hierdie manskap het gedros op die slagveld, en hy verdien die dood. Napoleon het mooi geluister, en hy vra vir hom, wat is jou naam? En hy sê, my naam is Napoleon. En Napoleon sê vir hierdie soldaat, of jy verander jou naam, of jy verander jou gedrag. As ons 'n Christen is, en ons dra die naam Christen, dan moet ons gedrag daarby inpas. Dan moet ons so optree, soos Christen optree. En nou is die vraag maar hoe het mense in die verlede ontdek wie hulle in Christus is? Daar was drie dinge wat gebeur het. Die eerste is, hulle het geluister na die getuienis oor Christus. Die tweede, hulle het nagedink, hulle het gereflekteer oor die lewe en die opstanding van Christus. En ten derde, hulle het die teenwoordigheid van Christus ervaar. In die eerste plek, hulle het geluister na die getuienis van wie Jesus as die Christus is. Vir die eerste disippels was dit baie maklik geweest. Hulle het Jesus persoonlik geken. Hy het hulle geroep as sy disippels. Hy het met hulle gepraat, hy het hulle onderrig. Hulle het die wonders gesien wat hy gedoen het. En na mate moes hulle bewus geword het daarvan. Maar hierdie is 'n besondere persoon. Hy is anders as die ander leermeesters. Maar toch het hulle nie werklik verstaan wie hy is nie. Daarom het Jesus, voordat hy gekruisig is, toe hy van hulle afskeid geneem het, die nagmaal ingestel. En toe hy die brood gebreek het, het hy vir hulle gesê, as ek nou weggaan, dan moet julle onthou wie ek is. Hierdie brood moet julle herinner aan my liggaam. Dit is my liggaam wat vir julle gebreek is. Hy het die wyn geneem en dit ingestel en gesê, dit is my bloed wat vir julle gevloei het. Wanneer hy nie meer daar is nie, moet hulle vashou aan die sigbare tekens. En toe het hy gesterf. En na sy sterwe het hy opgestaan en voor sy hemelvaart het hy hierdie disippels by mekaar geroep en vir hulle gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Gaan die wêreld in en maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Dit is vir ons moeilik om iemand te ken, wat ons nog nooit werklik ontmoet het nie. Miskien het jy gehoor van 'n oupa of 'n ouma, wat 'n besondere persoon was, wat baie dinge gedoen het, maar jy het nooit hierdie oupa en ouma persoonlik ontmoet nie. In jou gedagtes moet jy maar 'n beeld vorm van wie hy of sy was. Of jy dalk 'n bewondering vir 'n belangrike persoon, en jy lees daardie persoon se biografie, en in jou gedagtes ontmoet jy hierdie persoon, en vorm jy 'n beeld van hom of haar. Die Bybel vertel ons wie Jesus was. Want ons het hom nog nie persoonlik ontmoet nie. Die Bybel is 'n getuienis oor die lewe van Jesus Christus. Maar dit is ook 'n interpretasie van wie hy was. Want alles wat hy gedoen het, word nie gesê nie. Aan die einde van die boek van Johannes skryf hy, en hierdie dinge is vir julle geskrywe, sodat julle kan weet dat Jesus die Christus, die Seun van God is, en as jylle in hom glo, sal jylle die ewige lewe beerwe. Die Bybel is die getuienis van wie Jesus is. En die doop en die nagmaal is vir ons die sigbare bevestiging daarvan.
as ons as Christene sê, ons wil in Christus lewe, is dit belangrik dat ons erns sal maak, met die Bybel as die woord van God, dat dit ons het sal lees, dat ons het sal bestudeer, dat ons het saam met mekaar sal deel, en so opgebou word in ons geloof. Het is belangrik dat ons sal deelneem aan die sakrament van die doop en die sakrament van die nagmaal. Die tweede, hoe ons in Christus ons identiteit ontdek, is deur te reflekteer, deur na te dink oor wie Jesus is. Van kleins af hoor ons wie Jesus is, en ons aanvaard dit eindelijk onkrities. Het is so vanzelfsprekend, dat ons weet wie Jesus is. Ons ken die geboorteverhaal, ons ken sy levensverhaal, ons ken die afloop by die kruis en die opstanding. Vir ons as Christene is dit so vanzelfsprekend, maar soos wat ons ouer word, ontdek ons dat dit nie meer so vanzelfsprekend vir baie mense is nie. Ons begin ontdek dat hierdie boodskap wat vir ons vanzelfsprekend is, 'n boodskap is waarvan Paulus sê, vir die Jode 'n struikelblok was, en vir die Grieke dwaasheid was. Meer en meer mense vandag voel dat die kruis en die opstanding van Jesus nie meer vir hulle sin maak in die moderne wêreld waarin ons lewe nie. Hoeveel mense uit julle kompleks het vanmôre kerk toe gegaan? Hoeveel mense uit julle omgewing woon nog eredienste by? Hoeveel mense glo en bely nog regtig dat Jesus Christus die Here is? Ons verlosser. En daarom moet ons wat sê dat ons in Christus is, hieroor nadink. Ons moet reflekteer en onsself verantwoord oor wat ons glo. Dit het ook in die lewe van die disippels gebeur. Nadat Jesus gekruisig is en begrawe is, was hulle toekomsverwagting in skerwe gewees. Daar was geen hoop meer vir hulle gewees nie. En Petrus sê, ek gaan vis vang. Ek is klaar met hierdie volgelingskap van Jesus. Ek keer terug na my ou lewe en ek keer terug na my ou beroep en die ander disipels sê, ons gaan saam met jou vis vang. En dan verskyn die opgestane Heer aan hulle. En soos wat hy aan hulle verskyn, ontdek hulle, word hulle bewus van wie hy regtig is. Die lang verwagte Messias, die enigste wat hoop kan bring, vir Israel. Paulus kon ook nie dit glo nie. As 'n gesore Jood, was dit vir hom 'n steen des aanstoots. Daarom het hy die Christene vervolg, totdat hy 'n ontmoeting met die lewende Here op die Damaskuspad gehad het. En toe het sy lewe verander. Toe begin hy skryf soos wat ons vanmôre gelees het in Efesiërs. Hy loop eindelijk daarvan oor. Hy sê vir hulle, maar in Christus het God ons uitverkies, het God van ons as sondaars sy kinders gemaak. Ons word gered deur die bloed van Jesus Christus. Efesiërs 2 vers 4 sê, maar nou, God is ryk in barmhartigheid en hy het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was, as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak, uit genade is julle gered. Julle is gered deur die geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, dis 'n gawe van God. En dan sê hy, wat is die doel van hierdie redding? 2 vers 10. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy bestem het.
Dit is waaroor ons moet nadink. Dit is waaroor ons as Christene moet reflekteer, ook in hierdie tyd. En die kerk en die kerklike jaar help ons om dit te doen. Aan die einde van die verlede jaar het ons begin met adventstyd. En het ons mekaar daarin herinner, iewerster in die geskiedenis is mense voorberei op die koms van die Messias. En het ons ook self voorberei om Kersfees te vier. Na Kersfees het ons ingegaan in die tyd waarin ons nou is, die verskyning van God, die verskyning van Jesus Christus in hierdie wêreld en die verskil wat hy kom maak het. En een van die dae begin ons weer in lydenstyd nadink oor sy lyding. Paasfees vier ons sy dood en sy opstanding. Dan gaan ons in Pinkstertyd in en dan beleef ons weer koninkrykstyd. Ons kerklike jaar is elke jaar so ingerig om jou te help om te ontdek en te ervaar en na te dink oor wat dit beteken om in Christus te leef. As jy dit nie ontdek het nie, is al die ander oproepe leeg. Dis leeg om te sê, maar vervul jou roeping. Wat sou Jesus doen, as jy hom nie werklik ken, en in hom leef nie? Daarom die laaste gedagtekie, wat beteken dit, om die teenwoordigheid van Jesus te ervaar? Ervaar die teenwoordigheid van Jesus Christus, die Here. Miskien is dit die moeilikste een van hierdie drie. Want hoe ervaar jy iets en iemand wat jy nie kan sien nie? Waar ervaar jy dat jy in Christus is? Sommige mense wat meer meditatief ingestel is, sal sê, ek ervaar dit wanneer ek mediteer. Ander mense sal sê, ek ervaar dit wanneer ek bid. Paulus se antwoord is, in mekaar se teenwoordigheid ervaar mense dat hulle in Christus se teenwoordigheid is. In mekaar se teenwoordigheid moet ons ervaar dat ons in Christus se teenwoordigheid is. Dit is wat dit beteken as Paulus sê, julle is die liggaam van Christus en hy is die hoof. As ons as liggaam van Christus funksioneer en ons staan in diens van die hoof, dan behoort ons in ons saamwees iets van die teenwoordigheid van die lewende Christus te ervaar. Dit is wat in die erediens moet gebeur, wanneer ons ons liedere sing, wanneer ons ons geloof bely, dat ons moet ervaar, God is in Christus hier teenwoordig. Want Jesus het vir sy disippels gesê, waar twee of drie in my naam vergader is, daar is ek in hulle midde. En die sleutel van hierdie teenwoordigheid is, of ons mekaar werklik liefhet. Waar daar liefde is, daar word die teenwoordigheid van die lewende Christus ervaar. Daarom bid Paulus in Efesiërs 3 vir die Efesiërs, mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en hoe ver en hoe hoog en hoe diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat alle verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. As ek en jy as lidmate van die gemeente eers begin besef, ek het ander mense nodig om die teenwoordigheid van Christus te ervaar. En ander mense het my nodig om die teenwoordigheid van Christus te ervaar, dan is dit nie meer optioneel om aan 'n gemeente, aan 'n kerk te behoort nie. Want as ek nie deel daarvan is nie,
As ek nie deelneem aan die aktiwiteite van die gemeente nie, gaan ek heel waarskynlik nie die teenwoordigheid van Christus ervaar nie. Gaan ek nie ervaar dat daar mense is wat my lief het, wat vir my omgee, wat vir my wil ondersteun nie. En dit is waaroor ons praat in hierdie kwartaal, dat ons word opgeroep om ons identiteit in Christus te ontdek, om die liefde uit te leef teenoor mekaar, met die gawes wat hy vir ons gegee het, en so word ons opgebou in ons geloof. As jy wil gaan nadink die week wat voorlê, gaan vra 'n bietjie vir jouself die vraag af, wanneer het ek in my lewe bewus geword van wie Jesus is as die Christus? Wanneer het jy daarvan bewus geword dat Jesus vir jou die Christus is? En die tweede vraagie, watter verskil maak dit aan jou om in Christus te leef? Lyk jou lewe anders as ander mense se lewe? Watter verskil maak dit aan jou om in Christus te leef? Amen.